kan ons dan onderskei tussen ware goedheid en wereldse goedheid? Nee, as beide dan die wedergebore en die onwedergebore mens goed kan wees. Hoe kan ons dan onderskei watter van hierdie goedheid is dan van God en watter is sommer dan net die oorblijfsel van dit wat in die mens is? Wel, die Bijbel geeft ons die antwoord. In Matteüs 5 vers 16 sê Jesus, hy sê, laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemele is verheerlik word. Nee, dis die twee dinge waarin ons dit kan meet. Eerstens is dat wanneer ook al die goedheid van God as vrug van die geest deur ons lewens tevoorskyn kom, sal God verheerlik word en mense sal kan getuig van die goedheid van God. Ja, hoe dikwels is die goedheid van die wereld eintlik maar niks anders ter maar net as 'n middel wat mense gebruik om hulle self te bevoordeel of guns vir hulle self te kry nie. Klink vir my te veel soos die politiek, nee. Ja, of mense gebruik goedheid as 'n omkoopgeskenk. Iemand doen goed aan my of aan jou en eintlik om jou daardeur maar net onder 'n verpligting te stel om weer vir hulle goed te wees en in baie gevalle druis dit selfs in teen mense gewete en baie keer dit selfs teen die wet. Ja, dan staan goedheid lankal nie meer in diens van die koninkryk van God nie. Ja, vir wêreldse goedheid moet ons baie versigtig wees as kinders van die Here, nee, want dis die lokkaas van Satan. Dis 'n struik wat hy wil gebruik om jou dikwels onder die mag van mense, onder die mag van bose te kry, nê. Dikwels onder die subtiele manipulasie en die beheer van andere, nê. Want dis mos hoe hy werk. Hy's 'n verleier. En hoe klink 'n verleier? 'n Verleier is gewoonlik baie gaaf. 'n Verleier bewys allerhande gunsies aan mense. Doen hulle self as hierdie onbaatsigtige mense voor, beloof goeie dinge, maar alles onder die dekmantel eintlik van eie gewin, nê. Word baie keer oor die boeg gegooi van 'n verdienstelike saak, maar agter die skerms gaan dit eintlik oor eie gewin. Ons wêreld is vol hiervan. Ja, in die wêreld se oë lyk dit soos goedheid. Maar dis nie goedheid as vrug van die gees nie.